Troedelmot is een van die mees unieke motte op aarde. So harig en sag dat dit lyk soos 'n vleiende poedel. Hierdie spesiale mot is ontdek in Venezuela en het groot swart oë, veeragtige antennes en 'n lyf vol donsige wit hare wat haar warm hou in koel nagte. Anders as ander motte vlieg sy meestal snags en gebruik haar antennes om geure in die lug op te spoor, soos 'n neus wat kan ruik sonder om te sniffel. Sy is skaam en stil, maar speel 'n belangrike rol in die natuur deur blomme te besoek en stuifmeel te versprei. Die poedelmot wys vir ons dat selfs die vreemdste diertjies wonderlik en waardevol is. Fluffy Poedelmot. In 'n geheime hoekie van die nagwoud, waar die sterre soos lanterns skyn en die blare fluister soos towerwoorde, het 'n baie spesiale mot gewoon. Haar naam was Fluffy en sy was 'n poedelmot, so sag soos 'n wolkombers en so skaam soos 'n skaduwee. Fluffy het nie gehou van die daglig nie. Haar groot swart oë was gemaak vir die maanlig en haar lyfie was bedek met wit donsies wat haar warm gehou het in die koel nag. Sy het twee veerkam antennes wat soos klein borseltjies bo haar kop gestaan het en haar vlerke het gefladder soos sagte musiek. Maar Fluffy het 'n geheim gehad. Sy het nog nooit met ander diere gepraat nie. Sy was bang hulle sou lag vir haar harige lyf en groot oë. Eendag het Clara, die nuuskierige meisie met die pink rokkie, in die woud gaan stap met haar flitslig. Sy het 'n sagte gefladder gehoor en toe, daar was Fluffy, hangend aan 'n tak soos 'n donsige druppel. "Hallo," het Clara gevra. "Is jy 'n vlinder?" Fluffy het net haar kop geskud. "Ek is 'n poedelmot," het sy fluisterend gesê. "Maar ek's nie mooi soos die ander nie." Clara het haar flitslig afgeskakel en gaan sit. "Jy is pragtig. Jy lyk soos 'n poedel wat kan vlieg. Vertel my meer van jou." Fluffy het begin vertel hoe sy snags vlieg om nektar te drink, hoe haar donsies haar beskerm teen koue en hoe haar antenne haar help om geure in die lug te voel. Clara het geluister met groot oë en 'n glimlag. "Jy's nie net mooi nie," het Clara gesê. "Jy's slim, spesiaal en perfek vir die nagwoud." Van daardie aand af het Fluffy elke nag vir Clara gewag. Hulle het stories gedeel, sterre getel en ander nagdiere ontmoet. Fluffy het geleer dat haar harigheid haar uniek maak en Clara het geleer dat die mooiste dinge soms in die donker skyn.